Goeiemôre. Vandag leer ons oor werkwoorde. Inleiding. Jy gaan leer hoe om die werkwoord in 'n sin te identifiseer en te gebruik. Die taalstruktuur wanneer jy 'n werkwoord in 'n sin sit, is die werkwoord kom na die onderwerp. So wanneer jy stompie gebruik, gaan jy in hierdie volgie: onderwerp, werkwoord, tyd, objek, manier, plek, werkwoord 2, infinitief. 'n Werkwoord is die doener in die sin. Dit is 'n aksie. Dit is iets wat jy fisies kan doen. In 'n sin gee 'n werkwoord uit die onderwerp doen. Die werkwoord help om die verduidelik wat gebeur. Voorbeeld van die werkwoord is hardloop, spring, klim, onderrig en wag. In die sin het die meisie oorgespring die klip. Gespring is die werkwoord. Nou gaan jy 'n sesserig oor Kahoot voltooi wat gebruik sal word om jou vlak van begrip van werkwoordtye en tye te toets waar jy werk nodig het en jy dit kan identifiseer en gebruik. Afsluiting. In hierdie les het ons geleer dat die werkwoord is die doenwoord in 'n sin. Werkwoorde word gebruik om uit te druk wat in die sin gebeur. 'n Werkwoord sê vir ons wat die onderwerp doen. Dankie, dit is al wat ons sal in hierdie les doen. Het 'n lekker dag.